Hallo, my naam is Vusi en ek gaan jou vertel oor Ons Kan 24, Suid-Afrika se splinternuwe digitale projek vir skoolnuus, ontwikkel deur Media 24. Ons Kan 24 laat jou toe om stories, foto's, video's en ander multimedia inhoud gerieflik en maklik met jou selfoon op die internet te laai. Ons Kan 24 is 'n digitale platform wat spesifiek vir selfone ontwerp is. As 'n jong joernalis met groot drome, is dit noodsaaklik dat jy jou gehoor of lesers maklike toegang bied tot die inligting wat jy geskep het. Maar wag, ek deel gou eers 'n paar wenke oor skryfwerk vir digitale gehore voor ons verder praat. Digitale nuus is onmiddellik, so maak seker jou nuus is nie oud of lou opgewarmde stories nie. Wees duidelik en kom tot die punt. Moenie jou lesers se tyd mors nie. Hulle het dikwels net 'n paar minute om iets te lees. 'n Goeie nuusstorie behoort aanloklik vir die leser en die robot te wees. Dis nou daardie programme wat die internet deursoek namens die groot soekengines. Los oral virtuele broodkrummels sodat die mense wat op die internet rondswerf jou storie sal raakloop. Jy kan dit doen deur inligting op sosiale media te sit en skakels in te sit op blogs en forums. Maak seker jou feite is akkuraat, gebalanseerd en regverdig. Gebruik gesaghebende bronne en goeie foto's. Goed, nou het ons na die basiese dinge gekyk en is dit tyd om te praat oor hoe jy jou artikel op die Ons Kan 24 netwerk kan laai. Stap 1. Maak die internetprogram op jou toestel oop. Stap 2. Tik www.onskan24.co.za in die boonste adreslyn en druk enter. Jy behoort nou op die Ons Kan 24 tuisblad te wees. Stap 3. Jy kan nou inteken of aanmeld deur op die inteken of aanmeldknoppie op die kieslys te klik. Stap 4. As die paneel gelaai het, kies die tipe artikel wat jy wil laai. Artikel, galery, stemopname of video. In die geval gaan ek artikel kies. Onthou, dink aan die beste manier om jou storie aan te bied voor jy daaraan begin skryf. Dis ook altyd 'n goeie idee om skakels in te sit na verwante stories of inligting. Stap 5. Tik die titel van jou storie en kies die tipe artikel wat jy skryf. Kies dan die kategorie van die artikel: nuus, sport, profiel, multimedia, vermaak of leefstyl. Skryf sterk opskrifte wat op hul eie kan staan en die leser ook gou by die storie intrek. Gebruik sleutelwoorde en trefwoorde in jou opskrifte sodat die kans groter is dat jou storie ook deur soekengines soos Google raakgesien sal word. Stap 6. Jy kan nou 'n foto direk van jou toestel laai. Onthou om 'n onderskrif te skryf en die fotograaf erkenning te gee. Hou in gedagte dat grafika en prente met een oogopslag inligting gee en dat dit as prikkel vir jou storie dien. Ander multimedia elemente soos video's en stemopnames kan jou storie ook lekker vleis gee. Stap 7. In die inhouddeel kan jy jou artikel skryf. Moenie vergeet om die 5 W's en H te dek nie. Klik dan op laai en jy's amper daar. Onthou om jou storie kort en kragtig te hou. Die ideale lengte is tussen 300 en 500 woorde. Die eerste paragraaf is die belangrikste en dit behoort dadelik jou gehoor of leser se aandag te trek. Gebruik subopskrifte, verskillende paragrawe en paragraafkoels om dit vir jou leser makliker te maak om vinnig 'n oorsig van die storie te kry. Sodra jou artikel gestuur is, sal jy 'n voorbeeld sien van hoe dit sal lyk. Maak nou enige ekstra veranderinge of as jy tevrede is, klik stuur. Nadat jou artikel ingedien is, sal jou onderwyser of redakteur 'n e-pos of SMS ontvang om te sê dat jy 'n storie opgelaai het. Sodra jou onderwyser of redakteur die storie goedgekeur het, sal jy dit op jou skool se tuisblad kan sien en op jou profielblad. Jy kan ook 'n fotogalery, video of stemopname oplaai deur dieselfde maklike stappe te volg. Wanneer jy egter 'n video laai, moet jy 'n Gmail-rekening hê. Sodra jou storie lewendig is, kan jy dit met jou klasmaats, vriende, familie en mense reg oor die wêreld deel. En dis so eenvoudig soos dit. Heel maklik, nie waar nie? Ons Kan 24. Ons verander die manier waarop ons nuus doen. Gaan sommer nou dadelik na onskan24.co.za en word 'n nuusmaker in jou gemeenskap.